Goeiedag almal. Ons het gister die wonderlike uitnodiging van die Here gekry waar hy gesê het: "Ek het al jou gebede en smeking gehoor en vandag verseker ek jou, 'n baie groot, kragtige en unieke geleentheid is reeds deur my in werking gestel en dit staan oop, wyd oop en wag op jou." Ons het daarvan gelees in 1 Korintiërs 16 vers 9. Maar die Here het ons ook gewaarsku deur verder vir ons te sê, maar daar is baie teestanders. Nou hierdie woordjie teestanders is die Griekse woord antikimai wat in hierdie konteks die volgende beteken: Satan is besig om hoë vestings reg rondom jou op te stapel en hy sal alles moontlik doen om jou te beroof van jou verwagting en geloof in hierdie belofte van die Here. Hy sal sy bes probeer om jou te verhoed om vorentoe te beweeg om hierdie baie groot, kragtige en unieke geleentheid wat die Here reeds vir jou in werking gestel het en wat wyd oop staan en wag op jou te verhinder. Ja, en hy sal alles moontlik probeer, want ons lees in Johannes 10 vers 10, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. So jy moet verseker weet, die Here sal kragtige deure vir jou oopmaak en unieke geleenthede vir jou in werking stel, maar hy wil ook hê dat jy 'n vasberade besluit moet neem om dit in geloof vas te gryp. Maak nie saak wat die teenkanting ook al mag wees nie, hy sal daar wees om jou te help elke tree op jou pad vorentoe. Trek die volle wapenrusting van God aan. Begin in geloof saam met die Here vorentoe beweeg, want dit sal Satan dwing om op die vlug te slaan, sodat jy in besit kan neem wat hy, die Here, aan jou beloof het. Hoor net wat sê die Here in hierdie verband vir ons in Johannes 10 vers 9. Ek is die deur en jy sal ingaan en uitgaan en veiding vind. Ag, bly naby aan die Here. Jou gebede, jou aanbidding, jou uitstrek van hande, jou teenwoordigheid in sy teenwoordigheid, dis al wat ons nodig het om Satan te oorwin, sodat ons in besit kan neem dit wat die Here vir ons in gedagte het. 'n Unieke oop deur van geleenthede. Dankie daarvoor, Here. Amen.